Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand. My naam is Karla Burg en iets waaroor ek onlangs wakker gelê het, is hoe akelig/aangenaam social media kan wees as jy dit reg gebruik, maar ek weet niks daarvan af nie. So toe bel ek 'n vriendin van my, Lisa met die rooi hare, om daar te kom gesels. Hallo. Wow, is ek jou vriendin? Yes, kan nie wag nie. Hier sit nou. Ek het vanoggend jou hele Facebook page gestalk. Jo, hoe ver terug het jy gegaan? Ons het teruggegaan. Ons is terug gewees tot by die wynlande. Okay, want ons embarrassing stuff daar. Moenie te diep teruggaan nie. Moenie te diep teruggaan nie. Dit was 'n absolute fees gewees. Jy begin elke episode met die woorde ek kyk blank, sodat jy nie hoef nie. Yes. So ek gaan vandag met Lisa praat sodat jy nie. Nee, maar jy wil nog steeds. Jy wil nog steeds. Ja, daai kon beter gaan in my kop. Ek wil wegspring en vra, wat is 'n series waar as jy vir kyk net 'n hele lys van terugvoer moes skryf oor daai series? Like recommendations, improvements. Yes. Ja. Wat 'n series sal jy kies? Absoluut Boesvrou. Dadelik. Dis altyd my antwoord, want ek voel hulle het nou met die laaste seisoen regtig probeer om dinge anders te doen en beter te maak, maar daar is nog steeds soos 'n lys van dinge wat ek kan aanbeveel wat hulle dalk bietjie anders moet doen. Ja. Anders kan doen, nie noodwendig beter. Maar jy gee ook, ek sê nou ja, die lys, ek sê nou die lys van terugvoer, maar tegnies gee jy jou terugvoer in die episodes, het ek gehoor. Ek voel ook so. Ja. Soos, ek voel as kyk net actually my video's kyk, sal hulle presies weet waar hulle staan met my. Ek hoor en dan jou. Gaan lees die comments, want meeste van die mense stem saam met my. Ek kry nie regtig negatiewe kommentaar nie. Ja, ek moet sê dit is nogals, ek weet nie hoekom nie, maar somehow kry ek nie negatiewe kommentaar op my goed nie. En as ek doen, staan al die ander fans, mense op vir my en soos haal daar mense uit en is soos, maar scroll op vir my, moet nie kyk nie, you know. Ja, maar minder werk vir jou. Minder werk vir my, definitief. En mens raak gewoon daaraan, voel ek na 'n ruk, soos as jy negatiewe kommentaar kry. Maar nee, ek weet nie, meeste, soos, daar was al comments wat seer gemaak het, maar dit was meer toe ek begin het, want ek doen al social media 8 jaar, 7 jaar, 8 jaar. So. So toe ek net begin en toe is ek net uit skool uit en ek voel mense vel is nog maar dik nie. Ja, maar 'n osserveltjie kom nog aan. Exactly. Ja, nou is ek al lekker skurf. So ek voel rostig. Nou is ek alright, maar ja, lank terug, dit voel terrible, ek voel oud, maar toe ek net begin het. Ek moet sê, jy het 'n pragtige vel. Jy het regtig my mooi vel. Dit is mooi styf op die regte plekke. Dis skoon, hy blink. Ja, maar jy kyk daarom van so 'n meter af, so dit help. So 'n bietjie nader. As ek naby make-up, dan sien ek my plooie, maar dan is ek soos, dis okay. Maar dis gross vir ons almal. Dis omdat ek baie expressive is. Facial expressions. Ja. My laglyn is my baie, want ek kan vir die stupidste goed lag. Oh, so dis so prominent. Ek het vir 'n halfuur onderlaag aan. Dan lyk ek oud. Ek ook. Oh, dis okay. Ons is vriendelike mens. Yes. Dankie. Ek het my wyn is minder as joune. O, toe ek kan dit vinnig vir jou fix. Sien, en nou gaan mense weer kom en sy is 'n alkoholist. Ek's nie 'n alkoholist nie. Ek kan confirm sy is nie 'n alkoholist nie. Ek sê altyd vir alkoholist. Nee, what I mean. Sy drink koffie ook met vegetariese melk, vegan melk. Ja, lactose-free melk. Lactose-free melk. Ek het die laaste rukkie oatmilk gedrink. Is dit lekker? Nee. Dis nie myne nie. Ek dink die neutemilk is lekker. Ja, amandelenetjie. Ja. Ja. Dis beter. Nee. Maar jy hoef nie een van hulle te drink nie. Jy kan net lactose-free melk drink wat dieselfde proe. Ja, is melk net sonder die lactose. Die lactose. Jy het gepraat oor way back when wat jy negatiewe kommentaar gekry het. Yes. En dit het obviously drasties verminder. Ja, ag maar net om weer daarop te touch, daai negatiewe kommentaar het so diep in my eintlik ingekruip. Soos ek dink ek het dit al gesê, maar ek het toe 'n sielkundige moes gaan sien, actually. Want jy besef nie soos dat die mense se opinies op daai stadium maak dit vir jou baie saak. Ja. Want jy's ook jonk en nog baie soos dit vorm jou en jy gee om wat mense dink en ek dink baie mense sê op social media moenie omgee wat mense van jou dink nie, maar jy moet. Ons doen omgee. Jy kan moet, want anders gaan jy nie verbeter nie om mee te begin. Ja. En jy gaan nie 'n sukses maak daarvan nie. So ja, so ek het definitief, ek het 'n sielkundige gaan sien vir lank en sy het my gehelp om deur daai issues te werk en meer confident te wees in myself en bietjie minder om te gee oor wat mense op Facebook vir my sê en comment. En ek dink dit het my baie gehelp dat ek vandag nou daai renostervel het, soos ons net gesê het. Maar ek voel ook soos die mense in jou geval, ek weet dit kan anders wees met ander mense as hulle direk jou aanvat, maar ek voel met jou geval, hulle vat dalk die shows aan. Ek het al op 'n stadium begin skuldig voel, want baie mense het hate gekry in my comment sections. Of ek sal dalk begin sê, "Maar hierdie boer is funny," en dan jissie pile die hate op die boere en die meisies en op Brendan, en dan voel ek skuldig, want ek voel ek wil nie daai platform wees wat dit oopmaak vir hulle om nou lelik te praat nie. Ek sê daar om 'n funny joke te maak. Jy is die mediator. So ons het en ek noem dit navorsing. Okay, dit was nie vir vermaaklikheidsdoeleindes, dit was vir navorsing. Dit was per ongeluk vermaaklik. Yes. Ek het op Facebook gegaan. Ons het Lisa met die rooi hare gaan opsoek. Great. And we had the time of our lives, soos ek hierdie enetjie lanklaas weer lag het. Asof gewoon die video's wat ons gekyk het. En it's purely jou kommentaar opgeters. Dankie. Want almal stem saam. Dis die ding. Jy sê wat almal dink. Dis hoekom ek dit doen. Dis 'n plesier. Jy doen dit sodat die ander mense nie negatiewe kommentaar hoef te sê nie. Maar ek moet sê, soos vroeër jare het ek baie meer die mense in my recaps uitgehaal, waar nou is ek bietjie ouer, bietjie meer volwasse en ek voel ek gaan nie iets sê wat ek nie sal terugverwag nie. So as ek baie keer hate in my comments kry, is ek soos, dis okay, want dalk was ek bietjie hard op daai boer. Hoor jou. So as ek maak dit sin wat ek probeer sê? Ek hoor jou. Ek hoor jou, dis mooi gesê. Jy kan dit amper half vat because you saw it coming. As ek dit gee, moet ek dit kan vat. Dis hoekom. Ja. So ek maak seker dat wat ook al ek gee, as ek dit terugkry, ek okay sal wees. Ek sal dit 100% in radio begin doen, want die kommentaar wat ek baie keer kry op die WhatsApp lyn, en die ding is, jy sien dit live soos jy uitsaai. So die oomblik as jy iets negatief sien net voor jy moet nuus lees, want iemand sal vir jou sê jy het nou net Cyril Ramaphosa verkeerd gesê, en as jy van, dit is Cyril Ramaphosa, waarvan praat jy? Waarvan praat jy? Waarvan praat jy? En ek dink mens vat dit baie vinnig op toe. Want dan Maar beïnvloed dit daai die is res van vir jou my, werk. daai is erger. Want daai is live, soos jy sien dit soos jy aangaan, en dit sal met my kop smokkel, waar ek sit iets daar buite en ek kan gaan wegkruip in my kamer en 3 dae later gou-gou lees Wat hulle gesê het. in my eie hoekie en huil as ek wil. I mean, as ek regtig wil, kan ek 3 dae later gaan lees wat hulle gesê het, maar dis moeite. Ek het deesdae hou ek. Wat van jy lees net nie wat hulle sê nie? Dis wat ek nou net so sê, maar ek weet nie of ek op kamera moet sê nie. Ek lees nie meer my WhatsApps nie. Dis ook. Ja, behalwe as ek 'n vraag vra, soos hoe voel jy oor hierdie? Ja, en as ek wel. ook gewoonlik spyt na die tyd. Exactly. Yes. Dis waar ek met mense beklei. Ja. Dan gaan soos, jy's verkeerd. Dankie vir jou opinie, maar dit Jy's verkeerd. is nie geldig nie. Dankie. Wel, ek het ook al, sorry, 'n snaakse comment wat ek gekry het, wat ek moet sê, is shame julle, hou op haar judge, sy lyk arm. Dis ek van, hè? Ooh. Ja, kyk hierdie verlate plekkie waar ons sit. Ek bedoel, wat moet ek sê? Okay, dit was vir my, dit was funny. Maar toe sê ek ook vir die man, dankie dat jy weet wat in my lewe aangaan en sê ek's arm. Hy is nie ver af nie, maar nog steeds, dis rude. Ek is nie arm nie, ek brand. Exactly. Nee, feite agter mekaar. Ons is ouer, ons kan dit al hanteer, ons het geleer om dit te hanteer. Sê ek asof ek daagliks negatiewe kommentaar kry. Pff. Ek het nou net gesê jou WhatsApps. Ja, maar ek ignoreer dit deesdae. There's it. Maar ek dink enigiemand wat jonger is, is nie noodwendig. Ons kry baie groot gedeelte van ons identiteit op social media. 1000%. En ek weet nie regtig nie, is daar enige tips vir hoe mense dit hanteer? Dit is moeilik, want ek voel ek val self nog onder dit, want ek dink mense kyk na ander mense op sosiale media en hulle lewens lyk perfek en hulle lyk perfek en hulle is mooi en maar en hulle vel en hulle hare is altyd gewas en daai tipe goed. So jy wil altyd jouself vergelyk met hulle. En dis moeilik, want ek weet nie of ek noodwendig tips het nie, want ek self val baie keer onder daai pressure in. Bly af. Delete jou Instagram. Unfollow. Maar ek gaan nie ook nie, ek het al mense gemute. Ja, ek mute deesdae As ek stories en myself goed, vang, heeltyd myself compare teenoor daai mense, dan dink ek, hierdie is nie gesond nie. Kom ons mute. En dan gaan jy in elk geval jy tik die naam in en dan gaan kyk jy die Nee. Moenie dit doen nie. Dis stout. Moenie dit doen nie. Nee. Nee. Ek raas met jou. Ek doen dit. Nee, so ek mute hulle en probeer om nie myself te vergelyk nie, but it still happens. Ek dink die beste ding is maar net om te besef wat jy sien op social media is 9 uit die 10 keer nie reël nie. Dit is 'n fasade. In die ou dae het mense gekyk na movie sterre en TV shows en stuff en dit was soos wow, hulle is so glamorous. Nou is dit op jou foon en nou is dit op social media. Dis dieselfde idee, dieselfde konsep. So sit jou foon neer, go touch some grass. En onthou wie jy is, because wie jy is goed genoeg. Dis hy. Ons is obviously regtig so snaaks en cool. Witty. Ons is die uitsondering. Exactly. Behalwe ek's real. Ja. O ja, ek ook. Maar ook mens wil nie heeltyd post as jy huil nie Nee. en deur 'n moerse tyd gaan nie. Vind jy dit weird? As mense post hoe hulle huil. Ja, ek het 'n sterk opinie daaroor. 1000%, want my eerste reaksie as ek huil is nie om 'n foto en 'n video van myself te neem. Nee, dis om deur dit te werk. Dis is die laaste ding waaraan ek dink. Maar ek het nou net begin huil. Waar's my foon? Stel gou die tripod op. Ja. Ek moet dit hou, ek moet dit hou. Die beste is as hulle eers begin huil op kamera, beteken hulle het dit ingehou tot hulle begin rol het. Ja, ek kan nog nie dit verstaan nie. Dis weird. Dis bietjie gross, sê dit soos dit is. I mean, ek het Bietjie gross. ek het onlangs deur 'n rowwe tyd gegaan en ek het nie een keer gepost as ek huil nie. Dalk na die tyd as ek puffy oë het, Ek het respek daarvoor. dan sê jy soos, Ek dink ja. maar ja. Dis vir my, ek vind dit nie dat ek dink is great om my emosies te express. Maar ek vind dit verskriklik ongemaklik as iemand huil op sosiale media. Ja. Ek wil weet van Susan, ek het nommers. Kan ek van daai nommers kry asseblief? Ek dink ek het nou die dag so 'n bietjie tranerig geraak, maar dit was omdat ek het 'n storie geneem en begin praat oor iets en toe ewe skielik toe kom dit. Toe kom dit, maar toe druk ek ook stop. Compose yourself en toe gaan ek weer aan. So, ek dink is, het jy 'n mooi huil? Nee. Jy sien, so ek moet stop druk. Ek raak rooier as jy rok. Oh my word. Same. It's not Ons a is thing. dieselfde kleur. En die ding is, Tot julle. ek slaan uit. Exclusive. Ja, soos, my gesiggie slaan sulke fyn rooi kolletjies Oh, uit. maar ek raak puffy en my neus raak soos opgepof en rooi en Dit lyk of jy die oorlog kom. Exactly. Ja. So hoekom wil jy die oorlog op jou social media post? Dis Nee, my vraag. Dit is so 1940. Hoorie, ek het 'n baie belangrike vraag en obviously want jy het al, ek het gesien jy het al 'n hele paar shows gecover. Yes. Sodat die res van die mense dit nie hoef te kyk nie. Ja. Wat is een van jou gunstelinge? Dis baie moeilik want almal is baie anders. Kyk nou hoe probeer ek stol om nie vir jou antwoord te gee nie. Inkie Pinkie Pong, kom ons gaan met Op my eis. Op my eis. Yes. Brendan Piperson. Absoluut, Brendan Piperson. Ek dink mense kon ook sien dis my gunsteling soos wat ek dit gerecap het. Want dis anders as Boer Soek 'n Vrou. Die mense is bietjie meer loosey, goosey, doen wat hulle wil, sê wat hulle wil. Dit like ek en ook soos daar's drama, hulle probeer liefde vind. En hulle is cringy. Ooh. You said it. Hoe werk so 'n proses? So sit jy voor die TV, jy kyk die episode met soos script notes langs jou. 1000%. En dan is jy van, hoor, hier kan ek hierdie sê of kom daai deel meer spontaan? Nee, so dis altyd interessant want mense wonder so baie. So ek kyk gewoonlik, ek kyk die episode met my selfoon en soos wat ek kyk, neem ek notas. So partykeer moet ek dit meer as een keer kyk want as jy mos nou tik en luister op dieselfde tyd, mis jy partykeer dinge. Ek moet ook altyd my man forceer om saam met te kyk want jou man lyk soos die tipe man wat he is funny. Hy is snaaks. Ja. Ek moet dit nou maar Hy sê, doen ek moet helfte dit van die punchlines. So om saam met my 'n show te kyk is eintlik nie lekker nie want ek pause baie. En dan dis baie want op 'n stadium moet ek pause en dan net gou my gedagte klaar tik want op dieselfde tyd moet ek recap wat gebeur en nog steeds probeer snaaks wees. Ek hoor jou. So it's a lot. So dan neem ek my notas en volgende oggend, moet jy obviously glam. Yes, gotcha. Hoor, die volgende oggend al. Dis vinnig. Hang maar af wanneer ek 'n tydjie kry. Ek hoor jou. Ek hoor jou. Maar mens probeer maar so gou as moontlik. Ek moet sê, dis waar die meeste van my uitkom. Ek praat nou baie net mekaar, maar die meeste van my uitkom waar mense vir my net sê, wanneer kom die volgende episode? Hoekom het jy 'n lewe? Soos, hou op dinge doen en hoekom haal jy asem dis gross? Ja, nee. Skiet 'n video. Exactly. Ja. So ja, so vinnig soos wat ek kan daarna, gaan sit ek met my foon. My foon is my kamera. Nice. En dan het ek ook my notas op 'n ander foon, my ou foon. En soos wat ek aangaan, drink ek my wyn en ek lees van my notas af en so onthou jy nou maar wat jy gesê het en stuff. So dis 'n bietjie van 'n act. Dit is behalwe dan daarna moet jy gaan sit en edit vir 'n hele dag. Oh, dis gross. Dis nie my gunsteling deel nie. So dan gaan jy deur die episode, jy kry die clips en jy sit jou kommentaar by. Screen record die episode. Edit my goed in, edit alles Oh. bymekaar. That's a lot. Hoekom Maar dink jy drink ek so baie wyn? Dis deel van die proses, Carla. Dit help. Maar hoorie, ek het die wêreld se respek daarvoor, want dit is flippend harde werk. Dit is, I mean, okay, let's be for real, dis nie die hardste werk daar buite nie. Daar's ingenieurs daar buite wat Daar in Duitsland is mense werk. wat belangrike goed doen. Maar dit is Dit is meer belangrik. Jy moeite. sit 'n glimlag op mense se gesigte. Girl, jy's flippend snaaks. Nee, ag, dit is moeite, meer moeite as wat mense dink en dit vat tyd. Dis wat mense vergeet because it's not wham bam bleh. Wat was daai? Bleh, bleh, bleh. Bleh. Got you. Dit vat 'n dag of 2 of 3. Ek hoor jou. Hang af of ek lewe het tussendeur. Wat is jou lewe tussendeur? Daar was bietjie onverwags. Nee, dis snaaks, want ek het obviously nie 'n 9 to 5 nie. En dis baie freelancing ook. So tussendeur MC werk en video's vir companies. So Jy's 'n bloody goeie MC. Ek het jou nou Saterdag, ek het jou ontmoet by 'n show. I'm not a fan of MC. You're not a fan. I'm not a fan. Die warm son op jou gesig, niks. Dit is rof. Ek weet nie, dis vir my makliker om voor 'n kamera snaaks te wees as voor super baie mense wat vir jou sit en hulle sit net daar en Storie van my lewe. Ek praat letterlik met 'n muur. Regtig? Wel, Radio. So jy moet met die hele Pretoria praat, maar jy praat met jouself. Exactly. You know? Maar dis ook Altyd 'n okay. fees. Is dit? Ek praat met myself in my kop baie, so ek voel So hierdie is net hardop. Ja. So ek voel soos die belangrike deel is, en baie jong mense kan nie meer relate, is jy begin elke episode met 'n vol glasie wyn. Jou glase, sien ek, is gewoonlik groter as myne. Hierdie was op uitverkoping, so dis wat ons het. Dit is ook okay. Ja, en as die twee skoon Dit is. beteken net ons moet meer gereeld volmaak. Yes. Wyn. Hoekom wyn? Hoekom nie wyn nie? Wel, Wel, T-shirt quote. hoorie, nee, toe ek begin het, het ek begin met bokswyn, want dit was al wat ek soos gehad het, want ek was 'n arm student. En Soos daai ou vir jou gesê het. Letterlik, oh, we've come a long way. Hi, Van arm student beautiful. na arm volwasse. So ja, ek het net begin met wyn, want dit was my go-to drink gewees. En ek het gevoel koffie is nie sterk genoeg om al die cringe op die TV te handle nie. 100%. So toe moes ek maar 'n glasie wyn drink en ek onthou so vividly, ek het altyd vir my ma gesê sy moet my video share. Of nee, ek onthou so vividly, my ma het gesê Ah, okay. Ek onthou dit duidelik nie vividly nie. Ek onthou dit somewhat. So my ma het altyd my video's geshare op Facebook en gesê gaan like haar video's sodat wyn haar kan sponsor, sodat ons nie meer vir haar wyn te koop nie. En toe het dit eventually gebeur. 'n Realiteit geword. Ja, maar so. En gelukkig love ek wyn. Want imagine ek het met iets weirds begin, soos Dit was awkward, dis koffie. Whisky. Oh, ek ken nie whisky nie. Ek het nie genoeg borshare vir whisky nie. Ja, so nee, love wyn, dit het gestiek. My Wat is jou gout love nie my gunsteling? wyn nie. Ek kan dink. My gunsteling wyn. Dis moeilik. Dis moeilik. Want daar's klaar kort. Ek bedoel, daar's 'n verskil hierso. So. Ja, maar ek like ook rooi wyn. Okay. It's just it depends on the mood. Oor die algemeen, ek kan uitkanselleer, ek hou nie van soet wyn nie. Soos 'n rosé. Ja nee. Also not a fan. En daai dessert wines. Ja. Nee. Yes. Maar ek love 'n sparkling, ek love 'n droë, ek love 'n wat's nie droog nie. Love 'n rooi wyn. Love 'n rooi wyn. Ek het op 'n tol om dit te sê. Ek het altyd gesê ek was nie oud genoeg om rooi wyn te drink nie. Why? So Want baie mense sê presies daai. Ek voel dis 'n acquired taste. Jy moet leer om dit te drink. Dis nie altyd net soos So by default, as jy soos ek hoor, ek sê 100% saam by the way, maar nou drink ek nou ek net van Ek is nou oud genoeg officially. Yes. Na 25 toe voel ek okay, great. Nou kan ons. Nou is ek oud genoeg. Okay. Ja. So sal dit byvoorbeeld as jy 'n episode begin en jy rekord en jy het jou notas en alles langs jou, sal jy gaan, waarvoor is ons lus vandag? Of is dit soos wat ook al naby is, maak jy glasie vol, begin die episode. Dis best of both. Okay. Want my rank is gewoonlik vol. Sien, 'n ander persoon kan nie dit sê nie. Kyk, kry jou feite reg. Hang af, na 'n naweek raak dit al hoe leer, maar ja, dit hang maar af waarvoor ek lus is daai dag. Okay, ek hoor Ja, maar love rooi, love enigiets swaar rooi. I do not care, ek love it. Ek hou baie van water. My oep. Dis 'n teken. En nou, Sorry. As jy 'n review kan doen oor enige show wat al in geskiedenis gemaak is, watter review sal jy wil doen vir 'n recap? Kyk, ek love die reality shows. Maybe soos 'n Love Island. Ooh, Ek love Love Island. Ek love Survivor Australia. Spesifiek Australia. Ja. As gevolg van die aksent of die bodybuild? Al twee. Love die aksent, maar ook hulle is actually baie beter as die res van die wêreld se Survivor, voel ek. Soos hulle weet hoe om te survive. Ja, en hulle is baie ruthless. So jy sal nie nodig hê om te veel kommentaar te lewer nie. En hulle sukkel nie so om Engels te praat soos Survivor South Africa nie. So aan die einde van elke episode vra ek vir die gas wat hulle rustig laat slaap in die aande, want ek praat oor wat my wakker hou. Maar wat laat jou rustig slaap in die aande? Ek dink die feit dat die Springbokke nou al 4 keer Rugby World Cup champions is. Dis beautiful. Ek's 'n bok. En dat een van hulle jou crush is. Ja. Eben, los jou vrou vir my. Okay. Ek meen, nou moet ons, die wyn moet eintlik, die glas moet eintlik leeg wees. So Maar sê ek kan ons regtig nie dit doen nie. Are you saying we must down? Ek dink as ek kan regtig Wel nie, maar kyk, dis nog aan die onderuit einde te van doen. My video's sê ek altyd my wyn is klaar, so die video is klaar. Maar my wyn is nie klaar nie. So dit is nog nie klaar nie. So dit moet klaar, anders is ons nie klaar nie. Moet ek dit teruggooi in die bottel? Hou op daar kyk. Jy moet nou hier kyk. Okay. Fokus. Ek sal down. Jy gaan down. Oh. Okay, cheers down. Oh. Sien, ek het gegrap. Woe, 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 woe. Cut, cut en dankie dat julle vandag ingeskakel het. Sien julle volgende week. Wil jy die afsluiting doen? Carla voel nou baie rustiger hieroor. Dankie dat julle saam gekyk het. Lekker slaap. My glas is Ons sê my wyn is klaar, so die video is klaar. My wyn is klaar, so die video is klaar.